Môre môre. Dis Dinsdag die 9de Desember en ek hoop vandag ontmoet die Here jou reg daar waar jy pas wakker geword het. Tussen daai eerste oggendgedagtes, of dit nou bekommernisse is of net ek moet die dag begin is. Net daar waar jy nou sit of staan. Want hierdie gedeelte van Genesis vandag wys vir ons iets baie sag en baie mooi. God vergeet nie wat hy gesê het nie. Selfs wanneer jy nie alles verstaan nie. God onthou sy woord, sy beloftes en sy kinders. Kom ons gaan aan en lees vandag saam uit Genesis 19 vanaf vers 27 tot 29. En Abraham is vroeg in die môre na die plek waar hy voor die aangesig van die Here gestaan het. Toe hy uitkyk oor Sodom en Gomorra en oor die hele land van die Jordaanstreek, sien hy dat die rook van die land optrek soos die rook van 'n smeltoond. En onderwyl God die stede van die Jordaanstreek verwoes, het God aan Abraham gedink en Lot uitgelei uit die omkering toe hy die stede omgekeer het waar Lot woonagtig was. Dis amper 'n stil toneel. Abraham staan daar, net soos jy soggens staan en kyk oor jou lewe. Hy kyk oor die vlakte en sien rook opstyg soos uit die smeltoond. Dis swaar rook. Dis die soort rook wat sê hier was 'n oordeel en niks is meer soos dit was nie. Maar hoor gou mooi. Tussen die rook, tussen die stilte, tussen die harde dinge van die lewe, staan daar 'n klein sin wat die hele wêreld vir ons oopmaak. God het aan Abraham gedink. Daai woord gedink in Hebreëus is zakar. En zakar beteken nie net onthou soos ons dit gebruik nie. Dit is om iemand so in jou hart te dra dat jy vir hulle optree. Dis 'n aktiewe onthou, die liefde wat beweeg. As jy 'n voorbeeld wil hê, dis soos iemand wat 'n naam op hulle hand skryf sodat hulle nie vergeet nie. Nie omdat hulle bang is om te vergeet nie, maar omdat die persoon vir hulle kosbaar is. Dit is Zakar. God sien die rook, maar hy vergeet nie die gebed van sy vriend nie. God onthou Abraham en daarom red hy vir Lot, nie omdat Lot sterk was nie, maar omdat God getrou was. God vergeet nie jou of jou gebede of sy woord oor jou nie. Dit is 'n eenvoudige maar diep waarheid. Soms kyk jy oor die vlakte van jou eie lewe en jy sien net rook. Dinge wat jy verloor het, dinge wat omgekeer het, dinge wat nie kan reggemaak word nie. Maar die rook beteken nie God het jou vergeet nie. Die rook beteken nie jou storie is klaar nie. Die rook beteken net God is besig, selfs al sien jy dit nie. Zakar sê vir jou vandag, God onthou sy beloftes. Hy onthou jou naam. Hy onthou elke gebed wat jy jare terug gebid het. Hy onthou jou kinders, jou pyn en ook jou hoop. En in Christus sien ons dit nog duideliker. Die God wat Abraham onthou het, het jou aan die kruis onthou. Jesus dra jou naam op sy hart, al wil die wêreld se rook voor jou oë 'n sluier trek. Kom ons bid saam. Here onse God, dankie dat U nie vergeet nie. Dankie dat U onthou selfs wanneer ons nie kan sien nie. Dankie dat U ons name dra, ons gebede hoor en ons nie los in rook en verwoesting nie. Here, wanneer ons oor ons lewens kyk en dinge voel swaar, laat ons dan weet U het ons nie vergeet nie. Leer ons om U te vertrou, selfs wanneer ons net rook sien. Want U werk agter die skerms. U red, U herstel en U maak nuut. Ons bid al hierdie dinge in die naam van Jesus Christus. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jy sien dalk net rook, maar God sien sy beloftes. Hy onthou jou en hy sal jou nooit vergeet nie. Ek hoop jy het 'n geseënde Dinsdag.